Elkeen sal voor Jahwe Almagtig, dis God, rekenskap gee. Die Bybel sê so. Nou die skrifte wat ek nou met u gaan deel, is almal skrifte wat daarop neerkom, dat ons gaan almal voor die regterstoel van Jahwe of God verskyn. Dit is so, dit staan in die Bybel. Ek kan dit nie wegwens nie, ek kan dit nie wegskryf nie, ek kan dit nie uitkrap nie. Verstaan nie wat ek sê? So wat gaan ek doen? Ek gaan met u daai skrifte hanteer, dat wanneer iemand later met u hierdie skrifte wil behandel of oor dit praat, dan het jy die antwoorde vir dit. Dis die verskil vroeër jare in die kerke. Die pastore en die teoloë en die ouens het nooit vir ons die negatiewe goed gegee nie. Hulle het altyd net die positiewe goed, dit wat hulle wil preek en dit wat hulle kerk wil glo. Maar hulle wil nie die ander goed met ons deel nie. En dan kom jy in 'n debat of jy kom op 'n plek waar jy met iemand praat dat 'n bietjie meer weet as jy, en dan sê jou mond val oop want jy het nie die antwoorde nie. So wat doen ek al die jare van nie my leer ken het? Ek gee vir u die antwoorde. Of jy daarvan hou of nie daarvan hou nie, of ek daarvan hou of nie daarvan hou nie, ons moet deur dit werk. En dan moet ons die antwoord vind in die Bybel, en dit noem ek die bo-natuurlike geopenbaarde woord van Jahwe. Weet jy hoekom? Want as 'n antwoord vir elke negatief, is daar 'n positiewe antwoord. Halleluja. In my jare, 58 jaar in studies en navorsing in die eskatologie, boek Openbaring, Anti-Christus-systeem, Nuwe Wêreldorde, al die eskatologie verwante onderwerpe en natuurlik teologie ook. So op die einde van die dag, wanneer ek met u deel, dan praat ek vanuit 'n posisie van ek weet waarvan ek praat. Dis nie samsakking en ons probeer vinnig gou antwoordjies soek nie. Die antwoorde is deurgewerk, deurgestudeer, navorsing gedoen, behoorlike navorsing, en daarom wil ek dit ook net sê, al my boeke het 'n bibliografie agterin wat die navorsingsfeite vir u gee en waar die inligting vandaan kom. Goed, elkeen sal voor Jahwe Almagtig, dus God, sy rekenskap gee. Almal sal voor Jahwe Almagtig of God 'n rekenskap gee. Die Bybel verklaar self, Romeine 14 vers 12, skryf, Romeine 14, 12. So sal elkeen van ons, dan vir onsself, aan Jahwe Almagtig, dis God, rekenskap gee. Dis wat hy sê. Die algemene godsdienstige siening gedurende die laaste 600 jaar was, dat elke persoon, Christen of sondaar wie sterf, onmiddellik nadat hy gesterf het voor die regterstoel van Jahwe Almagtig, dis God verskyn om veroordeel te word. Wat sê u? Nou, u weet van die vorige boodskap, as jy deel 1 deurgegaan het, of deel A deurgegaan het, ek altyd vra, hoekom? Want ons is mos in 'n Bybelstudie. Ek wil weet wat u sê. En nou het ek uitgevind dat baie mense sit in 'n groep, die man en die vrou en van die groot jong kinders, jong mense of ander mense, en wanneer ek 'n vraag vra, dan stop hulle die video en elke een antwoord wat hy glo. Ek wil dit hê. Praat eers bietjie met mekaar, moenie argumenteer nie. As ek die vraag vra, wat glo u? Stop die video, gesels gou 'n bietjie met mekaar. Soos wat hierdie preek of studie gaan vorder, gaan dit belangrik wees dat u die beeldspraak, luister mooi, die beeldspraak wat gebruik gaan word, sal identifiseer. U tel dit myself op. En die waarde daarvan se besef. Dit is een van die eerste dinge wat ek my studente leer wanneer hulle inskryf in die Bybelskool. Wat is beeldspraak? Jy moet beeldspraak kan identifiseer, jy moet dit kan antwoord. En dis waar die kerk in meer as 600 jaar se tyd van protestantisme nooit, ek sê nooit, in my hele lewe het ek nooit pastore gehoor praat oor die beeldspraak in die Bybel nie. En tog is die hele Bybel vol beeldspraak. En dis kom die ouens nie die openbarings ontvang het nie. Maar nou weer, Jahwe sê, ek openbaar my aan wie, want Jahwe is God vir u. Soos dat hierdie studie of preek gaan vorder, gaan dit belangrik wees dat u die beeldspraak wat gebruik gaan word, sal identifiseer en die waarde daarvan sal besef. Want dit gaan weer help om te bepaal wie lieg nou weer vir wie. Niemand sterf vir homself nie. Kom nou lees ons Romeine 14 vers 7. Want niemand van ons leef vir homself nie en niemand sterf vir homself nie. Dis ook baie duidelik.
Ons wie deel van die bruid van Jahweh of Jesus Christus is, behoort aan Jahwe Almagtig. Hy sê die Here. Kan ek dit weer lees? Luister mooi. Want niemand van ons, wie hierso sit en luister, leef vir homself of haarself. Ek wil ook die dames intrek, en daarom my verdraas ek dan sê sy ook, of hy ook, of leef vir hom of haarself nie. En niemand sterf vir hom of haarself nie. Ons wie deel van die bruid van Jahweh of Jesus Christus is, behoort aan Jahwe Almagtig, dis die Here. Of ons lewe en of ons sterwe. Halleluja. Romeine 8 vers 14. Romeine 8 14. Want as ons lewe, leef ons tot eer van Jahwe Almagtig, dis die Here. En as ons sterwe, sterf ons tot eer van Jahwe Almagtig, dis die Here. Jy sien, u wat gewoond is aan die Here en God, en u begin dit optel, want die woorde, dit raak maklik op die tong, né? Hiervoor het Jahweh, dis Jesus Christus, ook gesterwe en opgestaan. Romeine 14 vers 9. Hy sê, want hiervoor het Jahweh, dis Christus, ook gesterwe en opgestaan. Uit die doderyk uit natuurlik, né? Om weer lewend geword, en weer lewend geword, om oor die dode, nou moet jy mooi luister, om oor die dode, die ongoddelike sondige mense, wie in die doderyk in kettinge vasgemaak is. Nou kyk my vingers, hierdie is wat ek inlas, dat u kan verstaan, wat beteken die skrif. En ons het, ek wil dit nie weer sê, maar ons het al duisende oproepe gehad, wat sê, prof, dit werk soos magic, as jy met jou vingers verduidelik, en inlas, laat ons die goed kan verstaan. Weet wat, selfs ons jong kinders verstaan het, en dis wat ek wil hê. Dis hoe ek preek die laaste 40 jaar. Want hiervoor het Jahweh, dis Christus, ook gesterwe en opgestaan, en weer lewend geword om oor die dode, hy sê oor die dode, nou sê ek, die ongeredde sondige mense wie in die doderyk in kettinge vasgemaak is, sowel as oor die lewendige bruid vandag in 2025 te heers.